Romeine 8 vers 15 tot 16 sê dat die Heilige Gees hulle wat glo dat Christus vir hul verlossing gebring het, kinders van God maak. Die woord wat hier gebruik word, is die woord wat vir aanneming gebruik word. Met aanneming word 'n kind wat nie deel van die gesin was, deel van 'n gesin en kry hy of sy die status van kind. 'n Aangenome kind word volledig jou kind, asof hy of sy uit jou gebore is. Die Heilige Gees maak ons deel van God se familie. Hy gee aan ons 'n nuwe lewe en 'n nuwe status. Ons is nou kinders van God. Dit beteken ons ou lewe is verby. Ons behoort nou aan God se familie. Daarom kan ons deur die werk van die Heilige Gees selfs tot God as Vader roep. Die woord Abba wat hier gebruik word, is die Aramees vir pappa of vader. Dit is die woord wat 'n kind in sy ouerhuis sy pa sal noem. Die Gees help ons dus verstaan wie ons is, dat ons nou deur Christus kinders van God is. Ons is nie so slawe wat in die huishouding is, maar nie daar hoort nie. Ons is kinders en kan God ons pa noem deur dit wat die Gees in ons lewe doen. Deur die werk van die Heilige Gees in ons lewe, kry ons ook die heerlike sekerheid dat ons deel van die God van hemel en aarde se gesin is. Dit gee vir my 'n nuwe lewe. En soos Hebreërs 10 vers 19 sê, ek het nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, tot God self. Hoe verander dit jou lewe dat jy deur Christus aan God kan behoort, dat jy nou deel van sy familie is en elke dag as sy kind kan leef?